vanaand iets met julle deel. Dit voel vir my ek was so lank laas hier, maar met die afnaweke of lang naweke en so aan gaan die tyd baie vinnig verby. En ons was donderdag aand hier almal saam waar ons hemelvaart gevier het. En dit is waar ons herdenk en herinner wat Christus vir ons gedoen het toe hy opgevaar het hemel toe. Toe hy die aarde verruil het vir sy hemelse woning aan die regterhand van God. En ons het baie die week gesels oor die vraag wat op my hart baie was, is hoekom moes Jesus weggaan? Ek het vir die kleintjies ook gevra by die skool, hoekom moes Jesus weggaan? Hoekom kon hy net by ons gebly het nie? En ek het tot 'n conclusion gekom in my anneke brein en my anneke hart, dat as ons nie weet hoekom hy weggegaan het nie, dan weet ons nie wat ons gekry het nie. So for us to know what we got is to know why he had to leave. En ons het die Heilige Gees gekry. En die een ding wat ek vir die kinders wil onthou, so eenvoudig as moontlik vir die klein hartjies en klein verstandjies, is dat Jesus jou nie alleen gelos het nie. Hy het jou nie gelos hier en hy is weg nie. Hy het iemand in sy plek gestuur. En volgende week, beginnende Vrydag aand en volgende Sondag, vier ons Pinkster. En dis 'n tyd waar die Heilige Gees uitgestort is oor almal. Alle mans, alle vrouens, almal. Maar ek sit en dink een aand en ek vra vir Driekus hierdie baie diep vraag. Ek sê, wat het tussenin gebeur? Wat het gebeur tussen die opvaarding hemel toe en toe die Gees afgekom het? Daar was 'n tydperk tussenin. En ek dink toe ek gaan hierdie nou begin bietjie oplees en ek wil weet, I want to know what happened in between. En ek wil vir julle lees wat staan in Lukas 24 vers 45 wat Lukas te sê het hieroor. Hy sê toe het hy hulle verstand geopen om die skrifte te verstaan. Daarop het hy gesê, so staan het opgeteken, die Messias moet ly en op die derde dag opstaan uit die dood, en op die grond van sy naam moet bekering tot vergifnis van sondes en al die nasies verkondig word. Julle moet by Jerusalem begin en van hierdie dinge getuig, en kyk, ek sal die beloftes van my vader aan julle stuur. Julle moet in die stad bly, totdat julle van God af met krag bemagtig is. Dieselfde in ander woorde staan in Handelinge 1 vers 4 tot 5. 'n Keer toe hulle so saam was, het hy aan hulle die opdrag gegee. Moenie Jerusalem verlaat voordat julle van die Vader ontvang het wat hy beloof het nie. Julle onthou mos wat ek julle vroeër daarvan vertel het. Johannes het met water gedoop, maar julle sal binne 'n paar dae met die Heilige Gees gedoop word. So hoekom was daar 'n tydperk van wag? Hoekom kon Jesus nie net onmiddellik sê, boom, hier is die Heilige Gees, hier is jou vertrooster, hier is jou vriend, hoekom moes daar 'n tyd verloop? En as mens gaan oplees oor dit, sien mens, daar was omtrent 'n tyd, party mense sê 9, party sê 10, maar daar was 'n paar dae tussen die twee gebeurtenisse. En my vraag is, hoekom moes die disippels wag? Hoekom moes die mensdom wag? Want jy sien, wag is nie altyd lekker nie. Ek sien 'n post op Facebook vandag wat sê mense kry road rage as hulle agter iemand in 'n winkel stap. Steers op die pad nie. Hulle sien 'n kar nie. Die persoon voor hulle stap net te stadig. Dan kry hulle road rage. Met ander woorde, ons geduld is verskriklik kort. Om te wag is nie lekker nie. Daar was dae wat ek met my ouma Tygerberg Hospitaal toe is, ons het letterlik gesit en gewag van 6 tot 2. Dan word die Here baie naby, want jy het niks anders om te doen nie. Om te wag is nie in ons natuur nie, dit kom nie natuurlik nie. Kyk iets soos 2 minuut noedels. Dis 2 minute, dan het jy dit. Ek staan in die winkel en spar, ek tel 'n pakkie op. Nou is daar Maggie, daar spar en daar's daai fatties en mounies as nuwe noedels. Ek sal nie sê proe dit nou nie, want het staan al so uurtjie, ne? Die punt is, Maggie se noedels maak jy in 2 minute. Fatties en Moni se noedels maak jy in 2 minute, maar Spar se noedels is 3 minute. Ek gaan nie Spar se koop nie. Jesusie, dis 'n minuut, man. Ek gaan nie Spar se koop nie. As al 'n minuut pakkie was, ek hom gekoop. Alles word vinniger. We want everything quicker. In die lughawe, ek love it. Ek vlieg nou Junie maand weer, ek gaan daai ding gaan hom gebruik. Dis so goed waarop jy so staan, dan beweeg jy so. En dan loop die mense so verby en sê, "Hi." Wie was al daarop?
is lekker, hè? Want jy hoef nie jou voetjies te gebruik nie. Is daai ding is snaaks. Maar anyway, alles word vinniger. Ons kan nie vinnig genoeg by die volgende terminaal kom nie, so ons staan en ons ry. Op 'n meer ernstige noot, jong mense in verhoudings hou nie meer seks vir die huwelik nie. You want instant gratification. Iemand wat gewig wil verloor, kan nie die tydperk uitsit om oefening te doen en reg te eet nie. Nee, kom ons doen 'n quick fix wat altyd nie gesond is vir ons nie. Dis net 'n paar voorbeelde van hoe ons sukkel as mensdom om te wag. We want quick fixes. Ready-made meals. Oh, dis fantasties. Donderdag aand, toe stap ek 4:30 in die huis in. Ek weet Driekus is amper by die huis. Ons moet 5:30 weer hier wees, so hier moet ek nou 'n plan maak. Hier gaan nou 'n ready-made meal uitgetrek word. En net soos die Here dit wil hê, het my ma net die week voor dit vir ons ingebring. So ek sit hom toe net lekker so gevries in die oontjie en hy maak homself gaar. Dit was heerlik. So ons leefstyl kom op 'n plek waar ons eenvoudig soms net nie meer kan wag nie. Maar hier sien ons in die woord 'n plek waar die disippels nog ons 'n paar dae moes wag. En waar mense vir jouself kan vra, maar hoekom het dit net onmiddellik gebeur? Ek meen dis die Here, dis die Redder, dis die Messias. He can do everything he wants to do. Hoekom die disippels laat wag? Hoekom was dit nie 'n instant 2-minute noodles nie? Hoekom moes hulle wag? En hier leer ons 'n verskriklike belangrike les. En ek gaan dit in Engels noem want ek kon nie, ek het gestoei. Afrikaans klink nie cool nie. So hier is dit nou. Hier is dit nou. Nee, regtig, julle gaan nou verstaan. In hierdie verhaal, in daai, ek dink dis 14 verse tussen die hemelvaart en die uitstorting van Heilige Gees. En daai 14 verse leer ons die verskil tussen holy waiting en procrastination. Ons leer die verskil tussen ons sê ons wag, maar ons doen absoluut niks en holy waiting waar ons wag, maar ons wag nie passief nie, ons wag aktief. En dis wat ek vanaand met jou wil share. Die Here laat ons soms wag vir 'n rede, het jy geweet? Sorry as jy nie daarvan hou nie, maar die Here laat ons wag vir 'n rede. En ek gaan vanaand met julle 'n storie deel. Ek gaan eers share wat die woord sê. En dan gaan ek vir julle wys hoe dit byvoorbeeld perfek inpas een van die situasies in my lewe waar ek moes wag en hoe frustrerend dit vir my was, maar as ek nou terugkyk, sien ek hoekom ek moes wag. Die eerste ding wat gebeur, wil ek vir julle lees in Handelinge 1 vers 12 tot 13. Die eerste gedeelte van vers 13. Hy sê: "Na hierdie gebeure het die apostels van die Olyfberg af na Jerusalem toe teruggestap, 'n afstand van net onder 'n kilometer. Hulle is toe na die bovertrek toe waar hulle tuis gegaan het." Die disippels is gestuur na die bovertrek toe nadat Jesus vir hulle gesê het: "Wag hier. Moet nie Jerusalem verlaat nie. Wag hier." Jesus het nie vir hulle gesê hoe lank hulle moet wag nie. So hier klom disippels op bovertrek toe. Ek dink hulle was redelik bang. Want hy was die ou wat hulle moet beskerm, het hulle gelos. Hy's weg. Maar hulle bevind hulle in 'n vertrek vol geskiedenis. Want jy sien, dis die bovertrek waar Jesus die eerste keer saam met hulle nagmaal gehad het. So in die een hoek kan hulle die wyn sien, hulle kan die brood sien, hulle kan onthou dat Christus vir aan die kruis gesterf het. En Christus hulle kom red het. In die ander hoek sien hulle miskien die bakke water en handdoeke, want jy sien dis ook hier waar Jesus hulle voete gewas het. So hulle word omring deur die herinneringe van wat God alreeds vir hulle gedoen het. Die beloftes wat God gegee het van ek gaan vir julle sterf sodat julle saam met my in hemelse plekke kan sit. Die feit dat hulle dat hy hulle bedien het deur hulle voete vir hulle te was. Hulle word omring deur hierdie herinnering. Hulle voel God se teenwoordigheid wanneer hulle die nodigste het want hy's fisies nie meer by hulle nie. En dit ervaar hulle terwyl hulle wag. Ek het vir julle 3 challenges vanaand. Hier's nommer 1. Wanneer ons moet wag, vind 'n plek, vind 'n onthou plek waar jy die beloftes wat die Here in jou lewe vir jou gesit het, kan onthou. Die beste onthou plek, die mees instant onthou plek is die woord.
Waar jy kan teruggaan na 'n vorige tyd, want nou ervaar jy dit nie, maar waar jy kan teruggaan en kan onthou wat die Here in jou lewe neergesit het, wat hy vir jou beloof het, wat hy reeds vir jou gedoen het. Omring jouself met herinneringe. As dit beteken kyk na 'n foto, do that. As dit beteken lees 'n ou boek wat vir jou jare terug amazing dinge beteken het, doen dit. As dit beteken gaan na jou gunsteling vakansieplek waar jy die Here ervaar het, doen dit. Maar vind 'n plek waar jy kan onthou wat die Here vir jou gedoen het. As jy voel, jy wag nou. 'n Plek waar jy wese teenwoordigheid kan voel waar hy eintlik fisies nie by jou is nie. Maak dit sin? Die tweede ding wat gebeur is in die bovertrek. Ek wil vir julle lees in Handelinge 13, die tweede deel tot 15. Die volgende persone was daar: Petrus, Johannes, Jakobus, Andreas, Filippus, Thomas, Bartolomeas, Matteus, Jakobus, seun van Alfeus, Simon die Eiweraar en Judas, seun van Jakobus. Hulle het almal saam aanhou bid. Maria, Jesus se ma, ander vroue en Jesus se broers was ook by. In daardie tyd was daar 'n byeenkoms van sowat 120 gelowiges. Die disippels was nie alleen nie. Rondom hulle was 'n hele gemeenskap. Hulle was 120 gelowiges in daai bovertrek wat saam gewag en gebid het. Jy sien, hulle was aktief besig om te wag. Klink weird, jy is besig om te wag. Hulle was aktief besig om te wag. They were busy doing holy waiting. Maar hulle was nie alleen nie, want jy sien as mens in 'n challenge nommer 2, as jy 'n tydperk kom waar jy moet wag, bou vir jou mense rondom jou. Ek onthou een jaar as ons op span bou by Pneumatics waar ek gestudeer het, en hulle het ons die nadat hulle ons 3:00 die oggend uit die bed het gejaag het, en ons het hoe lank die hele dag lank gehike langs die strand en jy eet min, hulle is so survivor all over. Sit hulle ons daardie nag in 'n saal, hulle sê ons sit so om die mure dat ons mekaar kan sien. En hulle sê, hier is julle challenge, julle moet heel nag wakker bly. Jy mag nie slaap nie. En die ou oorkant jou is die een wat jou moet wakker hou. As hy sien jy gaan, dan moet hy vir jou wakker kry. As een ou nie slaap raak, gaan julle suffer. So hier sit 'n klomp moe, uitmergelde mensies, wat nie meer teologie wil swat nie. Want hierdie was nie deel van die kontrak nie. Hier sit ons. En ons moet mekaar wakker hou. Wat doen jy? Jy wil nie suffer nie. So jy hou elkeen so dop met 'n valk oog, want laat jy net te lank jou oë knip. Wanneer ek en jy op 'n tyd kom waar ons moet wag, gaan ons iewers moeg raak. Maar as daar iemand is wat jou kan byhou, is jou krag daarin. As daar iemand is wat vir jou kan sê, "Hey, kom, you can do this." Ek wil amper sê 'n cheerleader. Kry cheerleaders in jou lewe. Wat wanneer jy aan die slaap wil raak, wanneer jy wil moeg raak, wanneer jy die instant ding wil vat, as hulle vir jou kan sê, wow, there's something much better. Ons iets soveel beter op pad, moenie nou daai vat nie. Iemand wat vir jou uitkyk, iemand wat jou help. Die disippels was daar vir mekaar, ek wonder waar het hulle gepraat. Het hulle herinneringe gedeel van Jesus, snaakse stories dalk? Dalk was hulle hartseer, dalk was hulle dalk bietjie kwaad, want ja, hoekom los jy ons nou man? Jessie. Hy spandeer hoeveel jare saam met ons nou, backed up and left, not back in 5 minutes. Ek wonder, ek wonder wat was die gesprekke tussen hulle? Maar hulle was nie alleen nie, hulle was 'n community, hulle was mans en hulle was vrouens. En hulle het saam gewag, so dat wanneer die een die quick fix wil gryp, is daar iemand om te herinner, there's something better around the corner. Die derde ding wat gebeur terwyl hulle wag, ek wil vir julle lees in Handelinge 1 vers 16, en hierdie is amper vir my die toppunt. Handelinge is 1 vers 16 tot 17, 21 tot 22. Medegelowiges, dit was nodig dat die skrif oor Judas vervul moet word. Die man wat die tempelpolisie wat Jesus wou arresteer na hom toe gelei het. Die Heilige Gees het dit lankal voorspel toe hy deur Dawid daaroor gepraat het.
Judas was inderdaad een van ons en hy is ook saam met ons gekies vir hierdie bediening. Daarom moet ons nou iemand anders kies. Dit moet een van die mans wees wat die hele tyd toe die Here Jesus by ons was, ook saam met ons was. Van die tyd toe Jesus heel aan die begin deur Johannes gedoop is, tot op die dag toe hy van ons in die hemel opgeneem is. Die een wat gekies word, sal met ons 'n getuie wees voor Jesus, van Jesus se opstanding. Hier is die konteks, ons almal weet Judas het Jesus verloon. Hy het hom oorgegee aan die tempelpolisie. En hy is later dood. Daar's twee verskillende weergawes van hoe hy dood is. Die punt is hy's dood. Die punt is he kind of messed up. En hier is die disippels wat eers 12 was. En nou is hulle net 11. Die disippels het nie net Christus verloor nie, maar hulle het iemand verloor, 'n nabye vriend wat saam met hulle vir hoeveel jaar, vir hoe lank ook al dit was, geloop het. Iemand wat alles met hulle gedeel het, iemand vir wie hulle lief geraak het, hulle het hom ook verloor, en nou is hulle net 11. So hierso is die disippels, hulle het die eerste kerkraadvergadering, daar in die bokamer, en hulle besef, hulle moet weer heel word, en hulle moet weer iemand in Jesus, in Judas, se plek verkies. En jy kan die hele verkiesings, hoe hulle het gedoen het, hulle het loetjie getrek, en daai tyd was dit die manier om die besluit aan God oor te laat, om loetjie te trek. So hulle het dit gedoen, en so is Matthias gekies, of in baie vertalings praat hulle van Josef. Nie die Ou Testament Josef nie, hy is oud, nou al. Maar hier ervaar die disippels iets van hulle eie genesing. Hulle ervaar iets van ons het iets verloor, maar hier sit ons iets weer terug. En ons word weer die 12. Wanneer ons wag, het ons baie tyd om te dink. En ons dink soms aan mense wat ons te na gekom het. Ons dink aan ons eie tekortkominge. Ons dink aan dinge wat ons verloor het. Ons dink aan plekke wat ons nog seer het, wat ons nog wonde het. En dis juis in daai wagtydperk waar die Here jou wil genees. Sodat wanneer die vlamme kom, wanneer dit kom wat om die hoek vir jou wag, dat jy gereed is. Die disippels moes op 'n fisiese manier net weer heel word. Maar daai tye van wag wat ek en jy voel, we can't do this. Wil die Here jou eers op 'n plek kry waar jy gereed is. He wants to bring healing to whatever it is that you feel. Whatever that hurt is, of het iemand was, of iets was, of ervaring, die Here wil in daai wagtydperk, soos hy met die disippels gemaak het, wil hy genesing bring in 'n area in jou lewe, sodat wanneer die Heilige Gees kom, of wanneer daai wonderwerk in jou lewe kom, dat jy gereed is vir dit. Gereed is om dit te ontvang en 100% te gebruik. Ek wil hierdie drie dinge wat gebeur, wil ek graag toepas en met julle share op iets wat in my lewe gebeur het en hoe ek presies kan sien hoe ek deur 'n wagtydperk moes gaan. Nou julle gaan nou lag as ek hierdie sê. So ek gaan pause, ek kan lag en dan kan ons aangaan. OK. Ek het my lisensie eers die 4de keer gekry. Eventually, good things comes to those who wait. Ek het regtig eers die 4de keer my lisensie gekry. Maar hier is die backstory. Die eerste keer dat ek het gekry het, het ek soos 'n 10de van 'n millimeter my kar gerol. Nie soos gerol. Ek het altyd gedink die mense sê jy het hom gerol. Jassie. Jy moet nooit jou lisensie nee. Dit is as jy nie jou handbreek en jou clutch lek dan gaan jy so 'n bietjie agtertoe. 'N halwe van 'n millimeter. Ek het eers gevoel nie, so sê die oom vir my, gaan maar terug. OK, great. So dit was my eerste keer. Die tweede keer het ek nie my parallelparkering reg gekry nie. Toe draai ek om. Ek was nog nie eens op die pad nie. Jesus, jassie. Dis bad. Die derde keer het ek weer daar waar jy toe na heuweltjie moet wegtrek. Toe rol ek, maar sommer ordentlik, né? Dit was ek sal dit sommer sê. Ek dink ek het weer heel onder begin of iets is dit. So dis elke keer hierdie simpel klein goed wat my maak. Hoekom ek gaan my lisensie iewers koop op 'n mark. Ek het regtig gedink hierdie is nie vir my nie. Dis oké, okay, Here.
die vierde keer kry ek dit. En weet jy, ek het net by Doksdouw begin toe dit, ek deur daai hele, en ek weet, Rianne, Marieke, Jock en Tia was nog nie hier nie, maar Loftie en Tia, Loftie en Petra en Irma en Danel, allemaal was saam deel van die journey. En elke keer as ek terugkom van my afspraak af, staan allemaal in die voorportaal, en dan moet hulle eers kyk, hoe lyk Anneke? Maar gewoonlik het ek gebel en gesê, ek gaan my eers gaan huis toe, sien julle later, dan weet hulle, oh nee. Die vierde keer dat ek hier inkom, toe staan hulle allemaal in die voorportaal, en hulle cheer, en is drukke, en is soene, en is trane, want toe Anneke het die wens nie gekry. Hier is die story. Toe ek die werk hier kry, in 2011, toe sê ek vir julle, great, fantastisch, dankie, ja, ek is so dankbaar. Maar nou moet jy vir my lisensie gee. Want hoe gaan ek hier kom? So ek het so'n bietjie die maand. Ek het gedink regtig, Here, as jy nou wil hê, ek moet die werk, en ek moet elke dag hier kom om u werk te doen, dan moet u nou vir my 'n lisensietjie gee. En toe het ek dit nie gekry nie. En toe het ek later begin twyfel, Jesus, maar moet ek nou regtig hier wees? Want ek, hoe gaan ek dan nou hier kom? Daar's nou vir my hierdie hekkie in die pad, en ek weet nou nie hoe om oor hierdie ding te kom nie. Ek het 3 keer probeer en my velle afgeval. Dit het my gedwing om terug te gaan na die plek waar die Here my geroep het in my lewe, waar ek moes onthou, Anneke, die Here het jou geroep. Dit het my gedwing om terug te gaan na 'n plek waar ek moes gaan kyk waar die Here die beloftes vir my gegee. Wat 'n wonderwerk het was wat ek hier opgeëindig het. Ek moes daai goed gaan revisit. I had to get myself in a upper room filled with memories van God se beloftes wat hy vir my het. En dat hierdie hekkie nie nou beteken die belofte is gone nie. Die belofte is nie meer geldig nie. Ek moes teruggaan na 'n plek waar ek onthou wat die Here in my lewe gedoen het, in my hart gedoen het, dat ek hier net per ongeluk hier is omdat ek verdwaal het nie, maar dat ek hier is omdat hy my hier gesit het. So dit was my eerste punt. Die tweede punt is, ek was 'n verskriklike, ek is nog steeds, ek wil onafhanklik wees, ek wil nie van mense afhanklik wees nie. En daai tyd was het vir my verskriklik moeilik om na iemand toe te gaan te sê, ek het 'n lift nodig. Die jong mense vandag sal sê, ja, dis lame. Ek het ook gedink dis lame. Dit was regtig vir my moeilik. Irma het baie na by my gebly. My ouer huis. En ek, yes, ek moes na nou stap en sê, Irma, kan ek asseblief saam met jou ry? Ek moes na Rianne en Marieke toe gaan en sê, jes, julle asseblief, sal hulle my asseblief optel? Ek, asseblief. Ek moes na mense toe gaan en hulp vra. En soms dan vra ek nie, dan kom hulle en sê, het jy lift nodig? En sê ek soos, joh, ek was te trots. Die Heer het my in 'n bovertrek gesit vol herinneringe en 'n community rondom my gebou. Hy het my gedwing, hy het my laat wag vir my lisensie om op 'n plek te bring waar ek oor my trots kom en mense kan vra vir wat ek nodig het. Hy het my gedwing om mense te kommunikeer en my tekortkominge te deel en te sê, ah, ek het nie wiele nie, asseblief kom tel my op. Dit was die community wat hy rondom my gebou het. En weet julle, die derde een is die een wat vir my die moeilikste was, die genesing wat God vir my wou bring in daai wag. En onthou, as jy een keer dryp, dan wag jy maande vir jou volgende afspraak. Dis nie nice nie. Dit is lank. Maar in daai tyd het die Here my genees. Jy sien, daar was 'n tyd op skool wat almal vir mekaar begin vra het, so, wat gaan jy doen volgende jaar? Want ek het soos, ek gaan teologie swaat. Wow, okay. Sterkte. En na skool het ek, obviously, omdat ek nie kar gehad of kon ry, het ek baie keer huis toe gestap. Gelukkig was dit nie ver nie. En dan sou ek stap en ek sou sien hoe mense saam op skool was verby my ry. En dan voel ek so klein. Want shame, sy het niks met haar lewe gedoen nie, sy stap. Dis regtig hoe ek gevoel het. Persoonlik, ek is nou super eerlik met julle. Dit was my vernederend geweest om van die werk af huis te stap of huis toe werk toe. Dit was my vernederend. Ek het later tussen hierdie huise begin stap, het ek net die mainstream begin mis, het my met minder mense my laat simpel voel. Ek het 'n ding gehad oor dat ek oor die feit dat ek moet stap. Want ek nie 'n kar het nie en 'n lisensie kry, ek het klein gevoel. Dit was my vernederend om te moet stap. En ek moes op 'n plek kom terwyl ek wag waar die Here vir my sê, "Yes, girl, dit is nie waar dit gaan nie." Dis nie waar dit gaan nie.
Ek wil hê jy moet jouself vind in wie ek sê jy is. Nie in of jy stap en of jy ry en of jy vlieg werk toe nie. So die Here moes daai deel in my hart kom heel maak, dat het nie saak maak hoe ek by die werk kom nie. Maar dat ek sal vind wie ek is in hom. En dit was my stuk genesing. En ek kry toe eventually my lisensie. Want jy sien, ek het nie gesettel vir hierdie nie. Yes, it is bad. Ek het 'n bietjie gewag. Ek het toegelaat dat die Here my vat na herinneringe van sy beloftes. Ek het toegelaat dat hy 'n gemeenskap om my bou en ek het toegelaat dat hy my hart genees. En I got this. Yes, dis 'n braai broodjie, hoender, potato bake. I got this. Dis lekker, hè? Dis al koud, ja. Maar hoor julle my hart vanaand? Die disippels in die einde van die wagtydperk kom, toe kry hulle die Heilige Gees. Maar die Here het moes eers iets in hulle lewe doen. En na daai tydperk van wag, was hulle gereed om die Heilige Gees te ontvang. Na dit wat ek deur is, waarna ek moes sukkel en met goed deel en gesondheid kry en 'n gemeenskap om my kry, want ek dat daar mense om my is wat ek my kan help en my kan wakker hou, wat my kan byhou en sê moenie daai vat nie. Daar is op pad. En ek moes op 'n plek kom waar die Here net my herinner wat sy beloftes hy in my hart gesit het. Is jy besig om te wag? Voel jy is in 'n wagtydperk? En weet jy, vir ons elkeen lyk dit anders. En die lengte van die wagtydperk is ook nie dieselfde nie. Maar mag jy jouself bevind in holy waiting. In aktiewe wag, nie in passiewe wag of procrastination nie, uitstel. Ek wil vir julle 'n skrif lees. In Psalm 130 vers 5 en 6. I wait for the Lord, my soul waits. And in his word I put my hope. My soul waits for the Lord, more than watchmen wait for the morning. More than watchmen wait for the morning. Die awesome ding is, watchmen waiting for the morning. That morning is coming. Elke oggend is daar 'n nuwe oggend. It is coming. Jy bevind jouself dalk nou in die nag besig om te kyk om te wag vir die dag in 'n wagtydperk en ek wil jou challenge. Ek wil jou uitnooi. Gaan omring jouself in 'n plek of gaan vind jou plek van onthou. As jy 'n journal hou, weet jy hoeveel krag is daar om terug te gaan en te sien waar jy was en te sien wat die Here vir jou gedoen het. Soms op my ou foon gaan ek deur ou boodskappe en dink ek, "Yes." Kyk, waar was ek? Find a place of remembrance where you can feel him. Where you can remember what he did for you. En as jy nie weet waar nie, is hierdie 'n baie goeie beginplek. Die woord. En nommer 2, kry mense wat saam met jou wag. Mense wat jou gaan sterk hou, mense wat gaan sê moenie die 2 minute fix vat. Wag 'n uur of 2 en kry the real thing. En nommer 3, mag jy God toelaat om genesing te bring in daai area waar jy dit nodig het. Om jou weer heel te maak. Want om die hoek is die antwoord. Is dit waarop jy wag? Like a watchman waiting for the morning. The morning is coming. The morning is coming. Kan ek saam met jou bid? Ek vra dat elkeen ons oë sluit en ek wil regtig graag 'n roep maak. As jy vanaand hier sit en jy voel jy's op 'n plek waar jy wag.
Jy weet nie vir hoe lank nie. Dalk is jy al moeg gewag. Wil jy net vir my aandering gee, net jou hand in die lug steek en hom weer laat sak, dat ek net saam met jou kan bid. Dankie, ek sien jou hand. Dankie. Heer, ek wil vir jy dankie sê vir die voorreg wat ons het om toegang te hê tot U. Heer, dankie dat U ons kom leer van holy hoe hy het. Dankie dat U ons kom leer van 'n plek waar U so teenwoordig is. En Here, mag U ons elkeen lei na die plekke van herinnering. Die plekke waar ons net weer U beloftes kan hoor, kan onthou wat U vir ons gedoen het. Here, mag U ons op 'n plek bring waar ons 'n gemeenskap rondom ons het, vriende en familie rondom ons het wat saam met ons wag. Dat ons nie sal gryp na die instinkt nie, maar dat ons sal wag vir the real thing. En Here, mag U elkeen kom genees in hierdie wag. Daar waar dit nie heel is nie, Here, mag U kom en kom heel maak. Here, en dan sien ons verskriklik uit na dit wat om die hoek is. Na die antwoord, na U voorsiening. Not the real thing. Dankie dat ons weet U is altyd met ons. Here, ek wil bid vir mense wat moeg geraak het, moeg gewag is. Ek wil bid dat U hulle sal versterk. Ek wil bid dat U mense oor hulle pad sal stuur wat hulle kom optel en kom oplig en hulle arms in die lug hou. Ek wil bid dat hulle U sal vind in hierdie wag. Dankie Here dat U vanaand mense kom op die skouer kom tik en sê, "Hey, ek wag saam met jou." Here, dankie dat ons nie die disippels is wat vir 'n paar dae sonder Jesus, maar ook sonder die Heilige Gees was. Ek dink dit was regtig moeilik. Here, dankie dat ons vandag kan weet dat die Heilige Gees met ons is. En dankie dat ons kan weet dat U ons nie laat wag omdat U te besig is met ander goed nie, Here, maar U laat ons wag met 'n rede. Mag ons dit ervaar, mag ons ervaar hoe U ons snoei, hoe U ons vorm, om gereed te wees vir dit wat U wil loslaat in ons lewens. Heer, dankie vir U liefde, ons is totaal en al afhanklik van U. Dankie dat U 'n groot, groot dad is. U is sterk en U is magtig. En ons niks wat U nie kan doen. Amen.